Right, ons is hier by Agri Uitchecks dat ons hom net reg op kry hier in Limpopo. Okay, Nashua. Nee. Ons vind 'n bietjie uit, ons praat met Devin. As jy enige tegnologie probleme op jou plaas het, nê. Nee, van die printer af, kameras, klomp goed, nê. Nee. Check 'n bietjie wat doen hulle alles actually, nê. Nee. As jy enigstens boer, moet jy hier kyk. Devin, hoe lyk dit? Lekker en julle mag nie kla nie, man. Ja, doodstil rustig. Net bietjie warm hier in Limpopo. Ja, wel, is mos 'n manier, nê. Nee. Ja, dit's altyd so. Sê gou vir my. Okay. Nou julle verkoop ons nou fotostaatmasjiene, nê? Nee. Verseker, van kleur A3, A4, plottermasjiene, enigiets wat jy aan kan dink. Nou, ek het mos 'n klare fotostaatmasjien of 'n printer of 'n wat ook al, nê. Nee. Nou, wat het julle nou in landbou kom staan verloor? So, ons het baie baie produkte. Ons is baie meer as net print. Ons het van kamerasisteme. Ons het access control vir die manne wat vir die werkers wil access maak. Wie wil ingaan en wie wil uitgaan. Ons het tot solarpanele. Ons het van dit al die pad af na jou stelsel toe wat ons kan installeer in jou huis met die screentjie, die hele works. Vir jou met jou kameras met en jou daai tipe kameras van alles. goeders, Hierdie né? goedjies stream ook na jou selfoon toe. So as jy buite jou werksplek is, kan jy nog steeds dophou op jou plaas of op jou perseel. Ons kan nog steeds daarso vir jou help. Hierdie is een van ons demos op die access controls. Yes, nou werk hy. Baie netjies. Kyk, soos my gesig is op. Dis baie Hoi. maklik om te verduidelik. Hy gaan vir jou Kyk, deny. kyk daai mooi gevrede daarso op, nê. Okay, dan sê hy nou vir jou dis nou choppy hier, Nee, nê. hy gaan vir jou deny omdat jy nou nog nie op is nie, maar as ek nou my gesig daar sit, wys my. dan gaan hy vir my sê access das hy. O, Devon 2. Devin is op. Jebo, yes. En met hom het ons die vinger. Ons weet baie van die plaaswerkers, baie van die mense daarso werk met hulle hande, so dis baie moeilik met hulle vingers. Vingers nie. So dit is waar ons met die facial ID inkom. Wat lekker is van hierdie, ons werk almal met die AI en die so aan. Hy leer met jou, hy groei met jou. Ons het baie skole wat ons dit ingesit het. So van kleins af, hy groei met jou. So elke keer as jy jou gesig daarso oppop, dan wys hy, hy groei saam. Jy gaan nooit weer jou voorgesig hoef so te sit nie. Hy tel dinge op. Hy tel merkies op, hy tel jou brille op, al Hy daai lyk my goedjies. baard skeer. Hy gaan nie optel. Hy gaan nie optel. Ek beloof, hy sal nie optel. Gaan dit nog toets? Ons kan hom toets. Nee. Ja, en dan ons het baie produkte. Ons het, as ons hierdie kant toe gaan, hierso is meer van ons count money counters. Dis nou 'n bietjie minder van die agri, maar ons het money nee, maar counters. luister hierso, broer. Wie veel lone moet ek uitstoot, nê? Nee? Dan kan ek hom hierso deur hardloop net vrrr, klip, klaar. That's it. En die is een van ons standaard enetjies. Daar's man, daar's een is wat coin sort. Ons het baie fancy enetjies as daai die ding is wat jy na kyk. Nou, hoor jy, ek sien hier nou, nê? Hier is nou Wi-Fi router. Jebo, yes. O, so al het ek nou, want ek wil nou net vir jou sê, nee, maar wat help dit ek het kamera as jy sê ek kan nou met my app en whatever, maar ek het nie sy nie nou. Ons doen Wi-Fi ook, gelukkig. Ja? Jebo, yes. Ons het die Wi-Fi, ons doen die extenders, ons doen die hele works. Maar ek is in die middel van nêrens. Jy nou my Wi-Fi Ons gaan jou heel moontlik kan help. Ons doen service op daai goedjies. Daar's bitter bitter min wat ons nie kan help nie. Dis bitter bitter min. En sê gou vir my, ek het vinnig gesien op hierdie pamflet, nê? Hierso is 'n diesel fuel besigheid, nê? Nou, jy weet, die dieselrabatte en kyk waar die prys nou heen gaan, gaan hulle net nog meer geld by my wil vat. So Hoe werk hierdie daai ouetjie is storie? baie nice. Hierdie ding is om jou fuel levels op jou tankers, op jou stilstaande tankers, even die tankers in die trokke. Ons het opsies vir dit. Hy lees die liters en so aan. So jy gaan nie 5 liter uit daai tanker uit kan vat sonder dat jy 'n notifikasie kry aan jou kant Wat om sê te sê, luister? "Hey, luister, jy moet gaan kyk, daarso is fout." So dit is ook 'n baie baie belangrike ding. En veral in vandag se dag, met die diefstal wat so opgaan, met die petrolpryse wat opgaan, is hierdie 'n noodsaaklike ding om na te kyk. En okay. So dit solar panels, ek neem aan die batterye, al die goeders. Nou sê gou vir my, nee, ek het mos nou altyd, die ding is mos verskriklik duur, nê. Nee, omdat julle het mos die duur printers. Jebo, nee. yes, dit is die printers, die printers. Maar hy print permanent, nê. Nee. Jebo, yes. Maar ek meen, want daai is nie regtig 'n printer hier, dis meer 'n solution. Dit nee. is. Ons doen total business solutions. Maar nou die ander goeders ook, hoe werk dit dan nou? Moet ek dit betaal of vooruit of het julle dit sommer op dieselfde model as wat julle met die printers? Selfde met die printers. Jy kan hom of cash koop. Ons het maandelikse opsies wat jy kan doen. Ons is hier om julle te help op die einde van die dag. So ons kom uit die client, ons try nie aan jou cash flow raak nie. Ons weet besigheid in Suid-Afrika raak moeilik. Ons try juis nie die cash flow raak nie. So ons het maandelikse opsies op elke liewe ding wat julle hierso sien. Asseblief laat weet en ons kan help. Laaste ding, diens. Nou ek sit dalk nou in Alldays of wag, Wipey. Nee. Gaan jy my kan help daar? Verseker. So ons stryf op dit. Ons het op die oomblik 5 salespersone en meer as dubbel tegnikuste. Julle gaan diens kry. Ek beloof. Uitstekend, Devin. Dankie baie. Plesier. Right, so as jy jou boerdery wil makliker maak, nê. Nee. Ons Vra baie daar, moeiliker as wat Devin, ek dink nê. dit gaan wees, Ons hoor. het die Ek gaan linkie joke. bo vir jou. Kom hier met Nashua Limpopo, nê. Nee. Kom met hulle in kontak en dan jy gaan nie net 'n printer kry by hulle nie, nê. Nee. Trust my. Kom draai bietjie by hulle. As jy Agri iChecks toe kom, kom chat hier met hulle en dan sien jy hoe maak hulle jou lewe makliker. Dis hier van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.